groter as koning. Die verhaal van Esther. Die koning van Persie het baie geld gehad, maar hy was nie gelukkig nie. Hy wou 'n beeldskone koningin hê. Toe het hy sy raadgevers gestuur om die beeldskoonste vrou in die land na hom te bring. Binnekort was die koning se paleis vol pragtige vroue. Een van die nuwe vroue se naam was Esther. Sy was 'n Joodin en het by haar neef Mordegai gewoon. Mordegai het elke dag na die binnenhof gegaan om oor Esther uit te vra. Hy was baie lief vir haar en sy was lief vir hom. Die koning het 'n dienskneg oor die beeldskone jongvroue aangestel. Sy naam was Hegai. Esther was Hegai se gunsteling. Sy was baie goedhartig en elke opsig pragtig. Die meisies het elkeen dag na dag gewag. Gewag dat die koning haar laat roep. Sy moes gereed wees. Sy het dus haar grimering gedoen, haar hare gekam, haar mooiste rok aangetrek en haar beste goue en silwer juweliersware gekies. Die koning het uiteindelik vir Esther laat roep. Esther het beeldskoon gelyk toe sy voor die koning van Persie staan. Die koning was baie gelukkig toe hy Esther gesien het. Hy het besef dat sy 'n baie spesiale persoon is. Esther het sy hart gewen. Daarom het hy 'n kroon op haar kop gesit. Esther was die nuwe koningin. Maar sy het nie toegewet dat God 'n baie spesiale rede gehad het om haar koningin te maak nie. Op 'n dag het 'n dienskneg ingestorm gekom. Koningin Esther, het hy gehuig. U neef Mordegai is buite. Hy sê dat 'n bose man met die naam van Haman die koning deur skelmstreke laat beveel het om al die Jode dood te maak. Esther was baie bang, maar sy wou graag haar mense help. Sy moes met die koning praat, maar sy was nie toegelaat om met hom te praat nie, tensy hy haar laat roep. Esther het dus tot God om hulp gebid. Ek sal na die koning toe gaan, het sy gesê, selfs al maak hy my dood. Esther het 'n bietjie bewerig voor die koning gaan staan. Hy was baie bly om haar te sien. Wat kan ek vir jou gee, Esther? Het hy gevra. Ek sal selfs die helfte van my koninkryk vir jou gee. Esther het gesê sy wil hê dat die koning en die bose Haman saam moet eet, 'n feesmaal moet geniet. Hulle het lekker geëet. Wat kan ek vir jou gee, Esther? Het die koning weer gevra. Ek sal selfs die helfte van my koninkryk vir jou gee. Maar sy het weer die koning en Haman na 'n eetmaal uitgenooi. Die volgende dag by die feesmaal het die koning gesien dat Esther baie ongelukkig was. Wat kan ek vir jou gee, Esther? Het hy weer gevra. Ek sal selfs die helfte van my koninkryk vir jou gee. Gee my lewe aan my, het Esther gesê. Esther het toe verduidelik dat Haman saamgesweer het om haar en elke Jood dood te maak. Die koning was woedend. Vat Haman weg en maak hom dood, het hy geskree. Esther het die koning gesmeek om die lewens van al die Jode te spaar. Omdat hy lief was vir haar, het die koning gedoen soos hy gevra het. Esther het 'n groter skoonheid gehad. Sy was ook wys en goed. Met God se hulp het sy haar mense gered.